10 Maart, aan die voete van die Meester. Ons gaan Christus se rus binne. Daar bly dus 'n Sabbatrus oor vir die volk van God. Hebreërs 4 vers 9. As u gewillig is om in Christus se skool sagmoedigheid en nederigheid van hart te leer, sal hy u gewis rus en vrede gee. Dit is 'n uiterste moeilike stryd om u eie wil en u eie weg te laat vaar. Maar sodra u hierdie les geleer het, sal u rus en vrede vind. Hoogmoed, selfsug en ambisie moet oorwin word. U wil moet in die wil van Christus opgeneem word. Die hele lewe kan een voortdurende liefdesoffer wees, elke daad 'n openbaring daarvan en elke woord 'n liefdesuiting. Soos die lewe van die wynstok deur stam en tros rondbeweeg, na die laagste vesel daal en die boonste blaar bereik, so sal die genade en liefde van Christus in die siel brand en oorvloedig wees en sy krag na elke deel van die wese uitstuur, om elke handeling van liggaam en verstand te deurtrek. Die medewerker saam met Christus te wees, in die groot werk waarvoor hy sy lewe gegee het, sal ons ware rus vind. Toe ons nog sondaars was, het hy sy lewe vir ons gegee. Hy wil hê dat ons na hom moet kom, van hom moet leer. So moet ons rus vind. Hy sê dat hy rus aan ons sal gee. Leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart. As u dit doen, sal u in u eie lewe die rus vind wat Christus gee, die rus wat kom as ons sy juk en sy laste dra. 'n Gedaante van godsaligheid sonder die krag daarvan is 'n vermoeiing en 'n las. Maar as die hele hart aan die diens van Christus gewy is, is daar rus vir die siel. Want God laat ons daagliks oor die magte van die duisternis triomfeer. God help hom wat sy siel aan die Here, sy getroue Skepper, toevertrou. Om Christus se lesse te leer, is die grootste skat wat studente kan vind. Hulle rus in die wete dat hulle probeer om die Here te behaag.